Goeiemôre, dit is maandagoggend, die 20ste Maart 2023 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die Grootrivier. En ja, die dag het aangebreek, die Landstilstand dag, waarop die EFF en Julius Malema gaan probeer om die land tot stilstand te bring en te eis dat Cyril Ramaphosa moet bedank as president van Suid-Afrika. En ons het gesien hoe die EFF hierdie aksie van hulle opgebou het oor die afgelope 2 maande, selfs so ver gegaan as om pamflette en briewe af te lewer, baie te waarsku oor die radio en televisie opnames wat uitgegaan het, en hy het werklik baie moeite gedoen om sy mense te mobiliseer en op te bou. En die teenreaksie, die weerstand daarteen was aanvanklik stadig, versigtig en amper optimisties dat dit nie sal plaasvind nie, soos wat baie ander protesoptogte op die ou einde van die dag dan nou misluk het. Maar algaande dit duidelik geraak het dat die EFF definitief voortgaan met hulle planne, het die aksies en die optrede en die weerstand al vinniger en vinniger gegroei, en ons het gesien dat daar verskeie van die politieke partye en organisasies is, wat dan 'n hofinterdikte bekom het, wat basies die EFF belet om sekere aksies te doen, inmenging met werkers, die aanval van besighede wat werk, en alles dit wat teen hy gewaarsku het. So dit was 'n goeie ding dat so interdik wel bekom is, en ons het gesien hoe polisie, sekuriteitsdienste en verskeie privaat individue die buitebande wat die EFF uitgepak het by die protespunte waar die paaie wou toemaak, hoe baie daarvan opgelaai is en weggery is. Ons weet nie of dit weer vervang is nie, maar ons het so stadig maar seker gesien dat vir die eerste keer ooit is dit asof die land in groter mate van weerstand wil wys en ook 'n groter mate van samesyn. Ek het gesien, De Waal het 'n aankondiging gemaak waarop hy gesê het dat hulle is baie meer gereed as wat hulle in 2021 was, en dat die samewerking tussen die sekuriteitsmaatskappye en die polisie op 'n baie beter vlak is as waar dit was, en daarvoor is ons dankbaar, en ons is natuurlik dankbaar vir die manne wat voorvat om dan hierdie invloed van hierdie Landstilstanddag te beperk so ver as moontlik. Maar die groot vraag wat nog bly staan is, in hoe mate gaan die EFF gehoor gee aan die hofinterdikte, in hoe mate gaan hulle gehoor gee aan die eise van die polisie en die weermag, en dit wat deur die gemeenskappe gestel word, of gaan hulle in 'n groter mate reageer. Dit wat gedoen is, soos die interdikte, die feit dat die polisie en die weermag op 'n gereedheidsgrondslag is, en ons sien hulle reeds deur middel van hulle sigbaarheidspatrollies. Ons het tot hier in Appington padblokkades gehad van gister af, en daar is beeldmateriaal van weermagvoertuie wat beweeg in sekere gebiede, en in hoe mate gaan dit die EFF se optrede beperk. Ek het ook gister laat 'n brief gesien wat Julius Malema na sy ondersteuners gestuur het, waarin hy sê hulle moet militant en beslissend optree, in dieselfde asem sê hy hulle gaan geen wette verbreek nie, maar hy moedig sy mense aan om selfs in groot getalle op te daag. So, alhoewel die weerstand van die burgerlike bevolking, kom ons sê dan die wat teen die stakings is, groter geraak het, meer
kragtadig geraak het, meer beslissend geraak het, is daar ook aan die EFF se kant 'n groter dringendheid om hulle stempel op hierdie staking af te dwing. Nou ons het oor die afgelope paar dae verskeie intrappe uitgestuur, inligtingsrapporte wat deur ons inligtingsafdeling bymekaar gemaak is en verwerk is. Dit kom oor 'n wye agtergrond, 'n wye spektrum van goed wat gesê word, wat gedoen word, en nadat ons dit dan geverifieer het, is dit uitgeplaas. So ons kan nou maar net sien in hoe mate môre gaan ontvou. Wat gaan gebeur? Ek bedoel later vandag, dis nog so vroeg, het voel nog nie soos maandag nie. Maar hoe die dinge gaan ontvou, sal ons sien deur die loop van hierdie dag en sal ons julle op hoogte hou. Nou daar langs my is 2 telefoonnommers. Dis by die Suidland se Nasionale Oproepsentrum. En ek wil hê julle moet daardie nommers neerskryf, en dit staan ook hier onder in die bio, is daardie nommers aangedui. Dit is ons Nasionale Noodoproepsentrum, en hierdie sentrum het begin funksioneer eintlik al oor die naweek. Gister Sondag het die heeltyd daar gewees, en dwars deur maandag nag tot Dinsdag, totdat ons besluit is nie meer nodig nie, sal hy oop bly. En enige persoon wat inligting wil deel, stuur dit deur middel van 'n WhatsApp na daardie 2 nommers toe, en die dame sal dit onmiddellik na die opskamer neem, waar hierdie inligting verwerk sal word, geplot sal word op die kaarte, en geverifieer word, voordat ons dit dan deur middel van die radiostasie, Radio Grootrivier, aan die wye publiek sal teruggee. Onthou dan ook Radio Grootrivier.co.za, dis maklik, dis net Grootrivier, soos wat ek elke oggend van praat, en dis radio voor dit.co.za. En daarop sal ons poog om julle ingelig te hou, deurlopend. En al die normale programme sal daar wees, maar ons sal dit kort onderbreek met kennisgewings, indien dit nodig is. En ja, ons weet nie hoe ernstig môre se saak gaan wees nie, want ons bly maar net waarsku en sê, wees gereed vir enigiets wat kan gebeur. Natuurlik is dit ook nou 'n ideale geleentheid vir mense om vals boodskappe aan te stuur, soos byvoorbeeld die een wat gegaan het rondom die brandstof wat nie afgelewer gaan word nie. Intussen weet niemand eintlik werklik daarvan nie, en het die mense wat in die Wes-Kaap, Oos-Kaap, Noord-Kaap brandstof aflewer bevestig dat hulle nie sulke kennisgewings ontvang het nie, en geen kennis dra van sodanige brandstof wat nie afgelewer gaan word nie. Maar ons moet derentyd gereed wees vir dit wat oor die volgende 48 tot 72 uur kan gebeur, want ons sal baie vinnig agterkom of daar van die massas wat nie geassosieer is saam met noodwendig die EFF nie, wanneer hulle dan nou meer en meer betrokke raak, sal ons sien en die mense daarteen waarsku. My laaste stukkie advies vir vandag is, bly ingelig, bly voorbereid en bly gereed. Julle ken die Nasionale Noodplan inisiatief van die Suidlanders. Ek het nou al baie daaroor gepraat. Ek het nou al baie oor Suidland Verdediging gepraat. Almal dra kennis daarvan, en ons sal die situasie fyn dophou om te weet op watter stadium Suidland Verdediging dan moet reageer volgens ons beplanning. Intussen geniet jou kondensmelk, koffie, maak hom lekker soet, want as dinge skeefloop, dan gaan daar minder kondensmelk wees, maar op die oomblik is dit nog alles baie bakgat. En ons glo dat dit minder ernstig gaan wees as wat ons dalk verwag,
maar dit kan net so maklik omdraai in iets meer hewigs ontaard. En daarom gaan ons weer deurlopend op die radio Grootrivier.co.za ingelig hou vir enige aktiwiteite wat plaasvind. Sterkte, mooi loop en ek praat môreoggend weer met julle.